Voor ons begin met die vertoning stel ek graag die lede van die groep en sommige van die honde wat jy in aksie gaan sien na die voorstel. Van rechts na links, sezant Mark Neve en saam met hom is hy Duitse herder Rusty. Dan is die enigste meisie van die groep, sy is Orba, saam met sezant Kat Goosen. Dan is dit sezant Rudy Beyers, saam met hom is Daddy, sy Duitse herder. En daar aan die linkerkant, die oudste lid van die groep Jurgens. En hy is saam met spelerkonstabel Chris Benani. Ja, die eerste item is die balanceertuurkie wat uitgevoer word deur ons prachtige meisie Orba, wat so deftig uitgevat is vir die geleentheid. Sy gaan probeer om daar aan die een kant van die leer op te klim, die leer dan horizontaal te balanceer en dan moet sy weer kop eerst aan die ander kant af klim. Soos jy kan sien word hy baie baie fijn dop gehou en sodra daar die geringste poging is om die sak te weer gryp, reageer dat die onmiddellik voorkom dat die persoon die sak neem en hou dan tot sy geluider nie om kan aankom. Looks like he's got other ideas, tries to get over again, but I don't think he's going to get very far. Yes, he certainly does. Christo Benadi, en hy gaan vir ons die baie moeilike touwlooptoerkie aandurf. Hy gaan probeer om op twee baidingstaal kabels te loop van die een kant van die apparaat naar die ander. Ja, Jurgens is, soos ek vroeger genoem het, die oudste lid van hierdie groep, en hy het paar jaar gelede wereldbekendheid verwerf met hierdie baie, baie moeilike toerkie. En hy tree ook een van die dae af, so hierdie is een van sy laaste vertonings. Jurgens, with Chris Benadi, is now going to take a very difficult time for him.
hy gaan vir ons baie moeilike en 'n baie baie gevaarlike vuurtoertjie aandur. Very difficult and a very dangerous fire act performed by Rusty. As jy kan sien, word die ontvlak nie afgesit in die feit dat die persoon bewapen is nie. Val hom dan onmiddellik aan en hou hom dan totdat sy geleider by hom aankom en baie belangrik word die persoon aan deursoek om seker te maak dat hy geen ander wapens in sy besit het nie voordat hy in hegtenis geneem word. Nou ja, ek probeer weer wegkom, maar ek glo nie hy gaan te ver kom nie. En so buite manne bestaan. Vir my sy hond.
Ja, dit aan die hoogste wens. En ons stel graag die honde en die lede van die groep weer eens aan die voor. Heel boop is Orba, langs daar is Rusty en Daddy. En aan die kante die boete en sis die Ollie en Orba. Die vier manne wat jy in aksie gesien het, soos aan Mark Nieuw, soos aan Kat Goosen, soos aan Rudy Beyers, ons daar wel Chris Benadi. Die groep is onder die bevel van Luitenant Jacobs en word afgerig deur Adjudant-Offisier Rudy Senekal.